Oor grond, stof en volstruisvere. Gesprekke uit Oudtshoorn. Welkom by hierdie gesprek waar ons alledaagse lewens- en geloofsvrae en kwessies vanuit 'n Katolieke lens en perspektief bekyk. 'n Bron van inspirasie, gewortel in geloof en gemeenskap. Het jy al ooit daaraan gedink dat die doopsakrament die grootste geskenk is wat jy jou kind kan gee? Hier is 5 redes waarom die doop as die grootste geestelike geskenk beskou kan word. Om die sakrament van die doop van kleins af te ontvang, is 'n buitengewone geskenk. Ons almal wil tog gelukkig wees. Jesus beloof, gaan loer in Matteus hoofstuk 19 vers 29. Hy beloof dat as ons hom volg, ons 'n honderdvoudige beloning sal ontvang, selfs hier op aarde. Daardie reis begin met die doop. Die eerste stap om ware disippels van Jesus te word. Nou soms vergeet ons die diep betekenis van hierdie gaan daaroor om elke dag Christen te wees, te lewe. Gaan nie net oor daarom is doop so 'n groot gawe om van kleins af reeds te kan ontvang. Vanaf die oomblik van die doop begin die Heilige Gees in ons werk. Al verstaan 'n baba nog nie wat gebeur het nie, ontvang sy of haar siel goddelike krag wat hom of haar help om in geloof te groei en meer soos Jesus te word. Dan, met die doop, tree ons in die groot familie van die kerk in. Deur die doop word ons lede van die liggaam van Christus, die kerk. Van kleins af is ons verenig in gemeenskap met die heiliges in die hemel en met Christene reg oor die wêreld. Ons is nooit alleen nie. Ons behoort aan 'n groot geestelike familie wat vir ons bid en saam met ons die lewensreis stap. Die derde rede is, met die doop word die erfsonde uitgewis. Ons word gebore afgesonder van God weens die erfsonde. Maar die doop was daardie wond weg en vul ons met God se genade. Al bly die geneigtheid tot sonde met ons, is ons nie meer ver van God af nie. En van hom kry ons 'n nuwe hart. In die vierde plek word ons deur die doop aangenome kinders van God. Deur die doop word ons broers en susters van Christus en dus kinders van God die Vader. Dit is 'n radikale transformasie. Ons is nie meer net God se skepsels nie. Ons word lede van sy familie. Die Katekismus van die Katolieke Kerk in paragraaf 1265 verduidelik dat ons 'n nuwe skepping in Christus word. En dan die vyfde en laaste punt is dat ons deur die doop 'n moeder in die hemel verkry. Nou, as ons broers en susters van Jesus is, dan is Maria werklik ons moeder. Sy tree in vir ons. Sy waak liefdevol oor ons vanuit die hemel, veral wanneer ons jonk is en beskerming nodig het. Dink maar net, is daar 'n teerder moeder as ons se liewe vrou? En dan laastens, danksegging. As jy as baba gedoop is, neem 'n oomblik om jou ouers te bedank. Hulle het jou die grootste geskenk gegee, nuwe lewe in Christus Jesus. En as jy ouer is, Moenie huiwer om dieselfde geskenk aan jou kinders te gee nie. Die doop is nie net bloot tradisie nie. Dit is die begin van 'n lewe van genade. Die Katekismus van die Katolieke Kerk in paragraaf 1213 herinner ons: Deur die doop word ons van sonde bevry en as kinders van God hergebore.